Ek groet ons allemaal weer in daardie wonderlijke, beminnelijke naam, die naam van Jesus Christus, die Heere. Baie welkom en baie dankie dat ek en jy weer kan saamkuier rondom die woord van die Heere. Die woord van God wat so belangrijk is in hierdie dag en tyd waarin ons leven. My naam is Prof. Pieter van Wyk en my telefoonnummer is 072-409-1885 indien jy so voel om my te kontak. Maar soos ek altyd sê, ek is een baie redelike besige mens, so as ek jou nie dadelijk antwoord nie, wees net so 'n bietjie geduldig, ek sal by jou uitkom, en ek sal saam met jou bid, of saam met jou gesels, en jou vraag beantwoord, wat jy ook al het rondom die woord van die Here. Ons wil vandag een besonder welkom sê vir Alta. Alta het vandag by ons aangesluit, wat een wonderlijke voorreg, Alta Geyser. Ek dink is die van Benoni af, ek is nie seker nie, maar baie welkom, baie dankie, dat jy hier die groepse boodskappe so geniet en dat jy daarna verwys as geneesend. En dit maak my hart baie bly wanneer die woord van die Here besig is om mense se harte, nie net hulle liggame nie, maar ook hulle harte gesond te maak en hulle gees gesond te maak en hulle gedagtes gesond te maak. Halleluja, wonderlik om die Here te dien. Man, ek is so opgewonde, prys die Here. Maar ek het vandag 'n baie belangrike een deel van die gebed van die hoëpriesterlike gebed van Jesus, wat ek met jou gaan bespreek vandag, en al praat ek nou net vandag 10 minute met jou, dan is het 10 minute, maar vandag is het van kardinale belang, dat jy sal aandag skenk aan elke woord, wat uit my mond uit sal kom, want het sal nie woorde van 'n mens wees nie, maar woorde van God. Dan was daar baie ernstige versoek geweest dat ons vir Belinda sal bid, daarvan van die Bylpark, Belinda. Ons gaan vir jou intrek, het so 'n bietjie agtergrondkennis nou van jou situasie, wat ek nie gaan bekend maak nie, maar ek gaan vir jou bid en ons gaan glo dat die Here jou sal aanraak. Ons het ook bid vir Kevin vir volkome genesing. En dan is Ina en Ben baie dankbaar teenoor die Here dat die Here hulle gesond gemaak het, en ons is baie dankbaar ook vir daardie getuienis dat die Here nog mense gesond maak. Hy is ons geneesheer. Halleluja. O, prys die Here, en ek het al baie vir julle gesê, ek het baie respek en hoë agting vir 'n medikus en die medici en die mediese dokter. Ek dink nie 'n dokter is 'n normale mens nie. Hy is baie slimmer as enige ander mens, regtig waar. Dokter is nie normaal nie, maar hulle is baie slim, en ons dank die Here vir hulle, maar hulle weet, daar kom 'n dag en 'n tyd waar hulle ook kan sê, ons kan nik iets meer doen nie. Dan is dit die Here. Halleluja, dan sy naam Jesus, prys die Here. Die mens moet die moontlike doen, dis God wat die onmoontlike doen, halleluja. En dis wat ek altyd vir mense sê, man, As dit in jou vermoë is om te doen, moenie eens bid daaroor nie, just do it. Doen dit net. Gaan net en doen dit. As dit in jou vermoë is, as dit in my vermoë is om brood te verdien met my hande, gaan ek nie bid vir brood nie, ek gaan werk daarvoor. En die Here sal my hande werk seën. So daar's dinge wat moontlik is om te doen, en dan moet ons dit doen. Maar as dit onmoontlik is, dan klop ons aan die hemel deur. Dan vra ons vir die Here, want dan weet ons, nou is dit net een man, net hy kan die Rooi See kloof, net hy kan son, maan en sterre laat stilstaan, net hy kan die sonwyser 10 grade agteruit laat trek en beweeg, net hy, sy naam is Jesus, halleluja. Ek glo nie in 'n dag van wonderwerke nie, ek glo in 'n God van wonderwerke, wat nooit in der ewigheid verander nie, hy is gister vandag, die tot in alle ewigheid door dieselfde, prys die Here. Ek is opgewonde, man, ek weet nie van jou nie, maar ek is regtig opgewonde in Jesus Christus, ons Here, en hy is 'n wonderwerk. Jesus is vir my 'n wonderwerk. Sy geboorte was 'n wonderwerk, sy dood was 'n wonderwerk, sy opstanding was 'n wonderwerk, nou wat hy in die hemel vir my en jou doen, is 'n wonderwerk, sy gebede is gebede vir wonderwerke in ons lewe. Ag, I just love him, dis al wat ek kan sê, ek is lief vir die Here, en ek haat die duivel, maar ek is lief vir my God, halleluja. Maar kom ons bid vanmiddag, hart tot hart vir Belinda, en vir Kevin. En as ek nou weer iemand oorgeslaan het, vraag om vergifnis, ek het 'n redelike dol dag gehad, maar ek is nou rustig, ek sit hier so, en ek is nou reg en gereed om die woord van die Here met jou te deel. Maar voordat ons doen, hart tot hart, kom ek en jy bid saam.
Vader, ons kom vandag na U toe. In die beminnelijke naam, die naam van Jezus. Heere, ons kom naar die troonkamer van God. Heere, gebed kan plekke binnen gaan waar geen mens kan binnen gaan nie. Gebed kan in harte ingaan, Heere, waar geen, maar geen mens kan ingaan nie. En Heere, U kan omstandighede door die verandering van mense teweeg bring. En Vader, ek wil bid vandag saam met hart tot hart vir Belinda. Heere, ek het so bietjie van haar omstandigheid en ek wil God smeek vandag. Heere, tree in vir Belinda en haar kindertjies. Tree in vir haar en haar drie kindertjies, Heere, en voorsien in hulle behoefte en heel daar die harte en wees saam met hulle, my God, ek smeek u vanmiddag, Heere, vee die trane van daar die vrou se oë af, as ook van daar ou kindertjies. My God, help hulle. Help hulle, Heere, help hulle. Staan hulle by, Heere. Staan hulle by. Ons bid vir Kevin. Bid dat die Heere ook daar sal ingryp en sal genees en help. Ons bid het in die naam, bo elke naam, die naam van Jezus Christus, onze Heere. Amen en amen. Halleluja, prijs die Heere, prijs die Heere. Halleluja. Kind van die Heere, ons is bezig om te kyk na die hoë priesterlike gebed van Jezus Christus, onze Heere. En ek en jy het nou al fenomenale dinge geleer vanuit hierdie gebed, is dit nie waar nie? En ons het geleer, en ons praat oor die sewe fout, hy hoë priesterlike gebed van Jezus, sewe kenmerkende gebede wat hy daarin gebid het, sewe dinge wat besonders is in my en jou lewe, sewe dinge wat hy vir ons gebid het, sewe dinge wat hy sy Vader gevra het in ons lewe, moet daar wees. En ons het geleer dat in Johannes 17 vers 11 het hy begin en hy het gebid vir ons beskerming. Hy het gesê, Vader, ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is, en ek sê nie met hulle die wêreld uit wegvat nie, maar bewaar hulle van die bose. Dit was die gebed van Jezus. Toe het ons gehoor dat die Heere Jezus het gebid dat ons heilig moet leef en heilig moet wees en deur die waarheid heilig afgesonderd moet lewe, dat die waarheid ons kan heilig, want God is heilig en ons moet heilig wees as ons na hom toe gaan. En is wonderlik, en dit is baie, baie krachtig daar die gebed van Jezus. En die waarheid maak my beslis heilig. Dit laat alles wat nie daar van God is nie, snij dit af in het, en het vat het weg. Dit is soos die beeldhouwer, ek kan nie die beeldhouwer sy naam onthou nie, en ek wil nou nie eens 'n kans vat om te probeer, dink wie die beeldhouwer was nie, maar het was 'n wereldbekende beeldhouwer. Die man het ook kerke binne geskilder en gebou en beelde gemaak, en eendag kom iemand na hom toe, en hulle vra vir hom, sy hulp vra vir hom, wat gaan hy met hierdie verskriklike granietblok doen? Hy sê, ek gaan 'n perd hier uithaal. En die man sê vir hom, dis seker verskriklik moeilik, hoe gaan jy dit wegkry? Hy sê, man, dis die maklikste ding op aarde. En ek glo dat Jezus het ook dit as gesien as maklik, toe hy gebid het dat ons heilig moet wees. En die man sê vir hom, man, is moeilik, hy sê dit, ek kan nie insien, jy gaan my sukkel. Hy sê, nee, dis maklik. Hy sê, hoekom sê dis maklik? Hy sê, die perd is slaat daar binne. Al wat ek doen, ek kap net af wat nie aan die perd behoort nie. Dit het my geslaan tussen my oë toe ek dit gelees het.
Alles wat niet perd is, die kap ik af. Die perd is slaat daar. Die slaat daar. En ons is daar heilig, dier die Heere. Laat toe dat die gebed van Jezus alles afkap in jou leven, wat niet deel is van heiligheid nie. Laat toe dat die Heere dit doen, want jij is heilig. Moet nie laat dinge aan jou klou, wat niet van God is nie. Laat toe dat die Gees dit afkap, zodat die perd tevoorschijn kan komen. En toen ons gister een wonderlijke tijd in die Heere gehad. Halleluja. Dankie Johan vir jou baie duidelike terugvoer waar jy gesê het, hierdie boodskap het jou geruk en het was krachtig gewees, ek waardeer dit, en ook al die ander, wat hulle waardering uitgesprek het, oor gisterse boodskap. Ja, gister het ons geleer van die volkome blydskap van Jezus, nie ons blydskap nie, die Heerese blydskap, en het was fenomenaal, was het nie, maar vandag wil ik een paar oomblikke intens met jou praat oor die vierde deel van die sevenvoud gebed wat Jezus gebid het vir my en vir jou. Hierdie deel wat ek nou met jou gaan bespreek is die mees belangrikste. Inteendeel, ek en jy moet deel word, fysies deel word op antwoord van hierdie gebed. Dit betrek my en jou direct, direct, hierdie gebed, deel wat ik nou met jou gaan praat, betrek jou direct en vir my. En is my jou verantwoordelijkheid om hard te werk, om saam met God te werk, om hierdie gebed, hierdie deel, beantwoord te kry. En jy sal aan my sê, maar waarvan praat jy? Byt vas, ek gaan nou vir jou sê waarvan ek praat. Hierdie is baie belangrik, geweldig belangrik. En ek hoop, en dis my gebed vandag, dat God elke hart tot hart, en elkeen wat hierdie boodskap na gaan, en luister, dis my innerlijke gebed, dat God uit die hemel, hierdie gebed, sal beantwoord in ons leven. En dat ek en jy deel sal word, om hierdie gebed saam met die Here te bid, vir hierdie uur. En my gebed is, dat jou oë vandag sal oopgaan, dat jy vandag sal sien, waarvoor Jezus nog gesterf het. Ek lees Johannes 17, julle ken, is baie van julle wat hierdie skrif ken, maar ek moet weer praat oor hom vanavond, want is deel van die gebed. As ek reg onthou, het ons 'n rukkie terug daarover gepraat, maar ek wil het weer in herinnering roep vanavond, en vir allemaal wat nie hierdie boodskap gehoor het nie, ek gaan hom vanavond weer bedien. Nie dieselfde ene nie, maar die inhoud is dieselfde. Jezus bid die volgende. Johannes 17 vers 20. Ek bid nie vir hulle alleen nie. Bedoelende en verwysend na die disciples wat daar saam met hom was daardie dag. Maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Met ander woorde, nou begin Jezus bid vir ek en jou, want ons het deur die verkondiging van die evangelie by monde van Christus en die apostels het ons tot geloof gekom. Nou sê Jezus, ek bid ook vir hulle. Met ander woorde, ek en jy is ingesluit in hierdie gebed. Dan bid Jezus die volgende, dat allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u. Hierdie is die mees fantastiese, goddelikste gebed ooit deur enige iemand op hierdie aarde. Voor hierdie gebed was daar nie sulke gebede nie. Na hierdie gebed sal daar ook nie wees nie, tensy ek en jy hier dieselfde gebed bid. Hierdie is 'n baie belangrike gebed. Jezus bid. Hy sê, Vader, dat hulle allemaal een mag wees. God bid, dat ek en jy, Jezus bid, dat ek en jy een moet wees. Dis Jezus' gebed. Ek en jy moet een wees. Net soos die Vader en die Seun een is.
dat hulle ook in ons een mag wees. In andere woorden, ek en jy is in een eenheid, en saam met jou is ek en jy saam in God een eenheid. Ek en die Vader is een. Jy en God is een. Ons is een. Dat is een baie goeie rede hoekom Jesus hierdie gebed bid. Hij sê dat allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u. Hierdie is een absolute eenheid. Eenheid. Dat hulle ook in ons een mag wees. Hoekom? Hoekom? Zodat die wereld kan gloeien dat u mij gestuur het. Ek gaan iets verschrikkelijk sê, en als je wil kwaad wees, ek kan nou niks daaraan doen nie, maar is die waarheid. Die wereld glo nie dat Jesus deur God gestuur was nie. Ten spuite van al die prediking, recht deur die eeuwe, van al die prediking, al die televisieprogramma, al die radioprogramma, al die WhatsApp, al die social media boodskappe en preke, ten spuite van alles, glo die wereld nie, dat Jesus van God gestuur is nie. Hulle glo dit nie. En weet jy ook al glo hulle dit nie, omdat die kerk nie een is nie. Die kerk van Jesus Christus is nie een nie. Die kerk wordt uit mekaar geskeur door menselijke sieninge in plaats van Godse siening. Die kerk op in hierdie uur is eindelijk meer die mekaar as ooit van tevore. Want elke man en elke vrou wat op preek en op sosiaal het iets wat hulle sê, God sê, en intussen in die Bybel glad nie iets daarmee te doen nie. Die kerk het nodig om in die eenheid te kom. Ek en jy het nodig om in die eenheid te kom. Een. Hoekom is dit so belangrijk? Dat Jesus dit gebid het. Want as die kerk een is, as die kerk een is, halleluja, sal die wereld glo dat Jesus deur God gestuur was. Dan sê die Heere Jesus die volgende, en ek het hulle die heerlijkheid gegee wat in my gegee het, so dat hulle een kan wees, net soos ons een is. Dan sê Jesus verder, dan bid hy verder. Ek wil ons nou die volgende skrif ook saamlees, want dit is baie belangrijk. Dan bid hy verder. Dan sê hy verder in Johannes 17 en vers 23, en hy sê, ek in hulle, u in my, zodat hulle volkomen een kan wees, en die wereld kan weet, dat u my gestuur het. So met ander woorde, kind van die Here, eenheid tussen my en jou, is van kardinale belang. Eenheid is van kardinale belang. Ek en jy moet een word, in die lichaam van Jesus Christus, en bykie vergeet van ons labels. Ek sal nooit vergeet, ek het een aand, dat ek in die ouderling gaan huisbesoeken doen, ek het 49 huise besoek die dag, 49. En baie nieuwe deure wat ek al getop het, en die mense het my dadelijk gesê, ek het my kerk, en die deure my gezicht toegeslaan. Nou dis die type houding, wat die kerk uit mekaar uitskeer, wat die lichaam van Jesus Christus uit mekaar uitskeer. Kijk my kerk. Ek kry in die Bybel, dat die Heere gesê het, as jy eendag dood gaan, jy kom daar by die Vader, en hy maak die boeken oop, gaan hy vir jou vraag wat die kerk was jy nie. Kry dit in die Bybel nie. Wat ek in die Bybel kry, is die boek as hy oopgemaak word, is jou naam geskrywe in die boek van die lewe van die lam. Was jy deel van die lichaam van Jesus Christus. Dit sê die Bybel. En in hierdie lichaam is ek en jy een, deur een gees. Gedoop deur een gees, deurdronge van een gees in een eenheid. Hierdie gebed van Jesus is vir my baie belangrik. En die rede hoekom dit vir my belangrik is,
is dat Jezus Christus zijn leven afgeleid, zodat ik en jij kan een wees. Kom, ik lees het veel. Die Bijbel sê in Johannes 11 en ik lees, kom ons lees vanaf vers 49. En een van hulle, Caiaphas, wat daar die jaar hoofpriester was, sê vir hulle, julle weet niks. En denk niet daaraan dat het voor ons voordelig is dat een man vir die volk sterwe en nie die hele nasie omkom nie. En dit het hy nie uit homself gesê nie, maar omdat hy daar die jaar hoofpriester was, het hy geprofeteer dat Jezus voor die volk zou sterwe. En nie alleen voor die volk nie, maar ook voor die verstrooide kinders van God tot de eenheid saam te voeg. Jezus het met zijn bloed betaal, sy leven afgeleid, voor mij en voor jou, om in een eenheid te wees. En dit is mijn gebed vanavond, samen met Jezus' gebed. Vader, maak hart tot hart een. Voeg ons samen in tot een lichaam. Tot een lichaam. Paulus sê, een van sin, een van ziel, een van geloof, een van hoop, een God, een Vader, een Here, een doop, een redding en redder, Jezus Christus. Kom, ek en jy bid vanavond saam met hierdie gebed van onze Here en ons Meester. En ons bid saam met hom vanavond en sê, Here, maak die Christene een. Eers van hart tot hart, skies, ons bid eers vir onszelf en dan gaan ons bid dat God die rest van die kinders van die Here een sal maak in Christus Jezus onze Here. Vader, baie dankie dat ons vanavond kan bid oor hierdie ernstige zaak, zaak van eenheid. Dit waarvoor Jezus sy leven afgeleid, gesterf het. Here, waar eenheid is, is liefde. Waar eenheid is, is vrede. Waar eenheid is, is die Gees. Want die Gees is een. Here, ek wil bid vanavond, saam met hart tot hart, smekend voor God, maak ons een. Maak die lichaam een, my God. Maak die kinders van die Here een. Here, verwijder toch hierdie dogmatische leerstellingen wat niet volgens die woord is nie. Verwijder dit. Maak ons een. Een van sin, een van ziel, een van Gees. Ek bid het, ek smeek dit, Here, want die wereld moet glo, en die wereld moet weet, Jezus het van U afgekom, Vader. Maar hulle doen nie nou nie, en ek weet hoekom. Eenheid ontbreek. En daarom smeek ek saam met hart tot hart vanaan, ons levende God en Vader, Here, giet die Gees uit op alle vlees. Laat ons deurdrongen wees van een Heilige Gees. Een van sin, een van ziel, een van Gees. Ik bid dit smekend vir elke hart tot hart, elke kind van God daar buiten, elke bloedgewaste, elke weergebore kind van die Vader. Maak ons een, Here, want ons eenheid sal vir die wereld vertel, Jezus het van God afgekom. Ek dank je daarvoor, in Jezus naam. Amen en amen. Baie dankie julle dat julle geduldig naar my geluister het, en ek wil jou weer uitnooi, as ek iets gesê het wat jy nie meer saamstem of nie verstaan nie, kontak my. Ek sal myself verduidelik. Ek sal. Julle moet een wonderlike aand hê. En onthou, wees lief vir mekaar. Gee om vir mekaar en bid vir mekaar. Maar vanavond bid vir eenheid onder die kinders van die Here. Is my kinderlike gebed in Jezus naam. Tot morgen groet ek julle. Mooi aand.